Die tweede video vir Summer 69 is die drukke B minor, begin met wysvinger, eerste snaar hieronder, middelvingertjie, tweede snaar, ringvingertjie nommer 3 op die derde snaar, en dan speel jy snare 4, 3, 2, 1 so. So dis hoe jou B minor moet klink. Die tweede druk wat jy moet leer is nou A. Ek weet een of twee van julle ken die drukke reeds, so is 'n bietjie van 'n hersiening as jy onseker is. A beteken wysvinger, vierde snaar, 1, 2, 3, 4 op die tweede fret, middelvinger onder hom, ringvinger op die tweede snaar, so al drie vingers snaar 4, 3 en 2. Nou, onthou in die klas, ek het gesê ek het groot dik vingertjies, né? So wat ek doen vir die A, ek ruil vingers 1 en 2 om, so ek sit my middelvinger bo en my wysvinger onder, maar meeste van die mense speel hulle A so, so jy mag dit ook doen, of jy mag A so doen. En vir daardie een speel jy snare 5, 4, 3, 2, 1. Die volgende druk, hy gaan 'n D wees. Hierdie is nie D5 soos die vorige video nie, hierdie is die volle D druk, die D major. Eerste vinger op die derde snaar, middelvingertjie, op die eerste snaar hieronder, en in die derde fret jou ringvinger op die tweede snaar, en speel jy snare van 4 onder toe. En die laaste druk wat 'n G is, is 'n bietjie van 'n rek, so jy mag easy G vir nou doen. Vir daardie wat jy normale G doen, dit sal cool wees, maar as jy nie tussen jy wil die easy G leer, ringvingertjie, eerste snaar, derde fret, en dis al. Maar vir easy G speel net die onderste 4. Nou die ritme vir die liedjie gaan iets soos hierdie. Nou ek gaan eers terug na B minor toe. Nou ons gaan 'n baie basiese ritme doen vir starters, en ek gaan 'n tweede ritme bysit as jy wil 'n bietjie ekstra gaan. Ok, die eerste gaan net af, op, dan verander jy na A toe, af, op. Volgende druk gaan jou D wees, af, op en easy G. So as jy nou wil saam speel, en hier is my drukke nou, 1 en 2 en 3 en 4 en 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 again. Jy herhaal dit, terug na A, en dan G, en op die derde keer, net een stap op B minor, een stap op A, en dan gaan jy terug na die begin toe. Nou, as jy wil 'n bietjie ekstra bysit vir die ritme, wat klink nogal nice, is hierdie, af, af, op, af. Het 'n bietjie meer ritme by hom, so as jy vind hierdie is 'n bietjie te maklik, 1 en 2, 1, as daardie bietjie te gemaklik is, bietjie te maklik, wil ek baie graag hierdie probeer. 1 en 2 en 3 en 4, so is af, af, op, af. En onthou, die eerste af is op sy eie, die volgende af op, al verander die rigting, het moet voel soos een beweging. So, en dan die laaste een wat op af is, moet ook voel soos een beweging. So slow motion met B minor, daar is my B minor alweer, 1 en 2 en 3 en 4 en af, af, op, af, skakel oor, en so maklik soos dit. Onthou, as daar enige vrae is, jy is altyd welkom met te bel, ek help graag. En dan sien ek jou volgende week wanneer die eksamens klaar is. Jy moet 'n lekker week hê en sterkte met die studeer, né? Bye.